Kom ons wees gou 'n bietjie eerlik. Het jy al in jou kar gesit voor jy uitklim by die huis? Gestres, moeg, het voel of die wêreld jou net moet insluk, want jy het net nie genoeg finansies nie. Dis uitgawes op uitgawes. Dan baie keer dan vra jou kinders vir jou, my kinders het my altyd gevra, hoorie mamma, kan ek saam met jou winkel toe gaan? Maar jy wil hulle graag saamvat, maar aan die een kant is dit beter as hulle by die huis bly, want jy weet, jy het nie genoeg geld as jy vir hulle saamvat, as hulle vir iets vra nie. Nee my kind, ons kan nie dit nou nie. So dan, jy vermy dit. Ek self was daar, ek het dit vermy. Maar ek het iets gevind wat vir my gesin werk en wat ons finansies beter gemaak het. Comment vir my, wys my en ek stuur vir die